Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings en 'n lekker Saterdag hier in Desember. Nou kom ek lees vir u saam. Ons is besig met die Kersverhaal hier in Matteus 2 vers 12 en vers 13. Hy sê: maar omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het om nie weer na Herodes terug te gaan nie, het hulle met 'n ander roete huis toe vertrek. En dan vers 13. Na die vertrek van die sterrekundiges verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef en sê: staan op en vlug met die kindjie en sy ma na Egipte toe. Bly daar tot ek vir jou sê om terug te kom, want Herodes gaan die kindjie probeer doodmaak. Weet jy, in hierdie verhaal, die Kersverhaal, is dit net vir my so interessant hoeveel drome, hoeveel engele, hoeveel moeite in die geboorte van Christus ingegaan het. Ja, dit is vir ons so 'n eenvoudige storie, maar Josef, Maria, hulle almal het moeite gedoen, die sterrekundiges, dan die engele, die hemele self, soveel moeite, drome, gesigte, visioene, engele wat verskyn het. God is vir jou en my baie lief en daarom al hierdie moeite. En partykeer is ek en jy nie eens lus om so klein bietjie vir God te doen. Kom ek en jy doen hierdie Kersfees moeite om hierdie boodskap regtig te verstaan. Kom ons bid dit saam. Dankie Hemelse Vader vir u moeite om u liefde te wys. En wys my wat se moeite kan ek ook doen. In Jesus naam. Amen. Goed gaan en onthou môre die woord, ons eredienste saam 8:30 en 17:30. Sien jou môre.